Goeienaand, TikTokkers. Hoop het gaan goed. Dit is Sanet hierso van 'n bietjie alles, Sanet bietjie van alles in transport. Ek hoop dit gaan goed met julle. Ons is gevestig in Oos-London. Ons het twee trokke. Ons het 'n 4 ton trok en ons het 'n 7 ton trok. Die 4 ton trok staan stukkend in Port Elizabeth. Ons moet hom nog regmaak. Die besigheid is die afgelope paar maande baie baie stil. Dat ons het oorweeg om die een trok te verkoop om die ander enetjie reg te maak en dan maar net weer van voor af te begin. Ons moes nou die afgelope maand het ons 3 mense afgelê. Ons het ook van ons ouens se ure gesny of dae gesny. Wat glad nie lekker is nie, want ek meen ons almal het maar ons brood nodig. Dis baie moeilik op die oomblik hoe dit gaan. Ons sien net die besigheid gaan net meer en meer agtertoe. Daar is nie werk nie, so hoe betaal jy jou ouens? So dit is soos 'n ripple effek wat ons het. En ek wil net graag weet hoe moet ek maak? Ek vra vir julle wat dalk miskien besighede het of wat deur dit gegaan het of wat selfs trokke het en wat dalk vervoer besighede het, om ons te help asseblief. As julle ons kan help, as julle enige trips nodig het, Gauteng toe, Kaap toe, Bloemfontein toe, enige plek, Durban toe. Ons doen trips, ons doen share trips, ons doen individual trips, ons doen long distance, ons doen local. Ja, ons doen 'n bietjie van alles. Ons doen alles. Ons probeer om die ekstra myl te gaan vir die customers. Ja. Ek vra net dat daar mense is daar buitekant wat dalk jy weet, my kan promote, vir my kan net 'n stootjie gee. Nie met geld nie, ek vra nie geld te mense af nie. Ek wil net hê my besigheid moet net 'n hupstootjie kry. En ek weet nie hoe om dit te doen nie. My vader weet, ons bid en ons stres en dit is nie maklik nie. Dit is net alles gaan net agteruit. En 'n mens probeer nie negatief wees nie. Ek